Die Queens Kunstmuseum in New York het die grootste architektoniese model van een stad. Al New Yorkse gebouwen word daarin uitgebeeld. Die skaal is 1 tot 12.000, dit wil sê elke 2.5 cm op die modelstaaikie is gelijkstaande aan 33 meter in die werkelijke een. Die architektoniese model beslaan 870 vierkante meter. Die oorspronkelijke model is in 1964 deur 100 handwerkers gebouw en het meer as 3 jaar geneem om te voltooi. Dit is met ter tyd aangepas om die uitleg van die 90-jarige te weerspeel. Natuurlik lyk dit nie soos die stad nou in 2021 nie. Nietemin is dit 'n ongelooflike ingewikkelde en gedetailleerde weergawe van die oorspronklike. Natuurlik is en bly dit egter slegs 'n weergawe van die regte stad. 'N voorstelling van iets met meer grootsheid, iets wat groter is, iets met meer diepte en detail as wat die model in staat is om uit te beeld. Alle modelletjies is eintlik maar so. Dit is nie die oorspronklike nie, en is slegs, soos ons reeds gesê het, voorstellings van die oorspronklike. 'N model help 'n mens egter om 'n basiese idee van die oorspronklike te kry, hoewel die model nooit die oorspronklike kan vervang nie. Die model is dus 'n hulpmiddel en stel die kyker in staat om intellektueel gesproke vatplek aan die oorspronklike te kry. Die skrif wemel van sulke miniatuurvoorstellings, van aktiwiteite en instellings, wat allemaal op verhewe hemelse werklikhede dui. Hebreërs 4 help 'n mens om een van hierdie hemelse realiteite beter te verstaan, 'n realiteit wat met die Bybelse siening oor rus te maak het. Welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Hi, weer welkom by Sabbatskoolles, ons weeklikse bespreking van ons weeklikse Sabbatskoollesie. Ons is hierdie week al by les 11. Ons is baie vinnig om nader te kom aan die einde van hierdie kwartaal. Daar is nog net, behalwe vir hierdie jare, nog 2 lesse oor. Les 11 is om te smag na meer. Dit is vir 4 tot 10 September. En ons geheueteks vind ons in 1 Korintiërs 10 vers 6. En ek lees uit die Nuwe Lewende Vertaling uit. Hierdie gebeurtenisse moet vir ons tot waarskuwing dien, sodat ons nie na verkeerde dinge hinker soos hulle gedoen het nie. 1 Korintiërs 10 vers 6, ek lees weer. Hierdie gebeurtenisse moet vir ons tot waarskuwing dien, sodat ons nie na verkeerde dinge hinker soos hulle gedoen het nie. 1 Korintiërs 10 vers 6. Ons sê weer eens welkom. Ou Piet, baie dankie dat jy weer die lesie saam met ons doen hierdie week. Ons waardeer dit opreg. Dis dankie, David. Ons sal vasbyt en ons vra vir die kykers, hulle moet vir ons tyd vashou, want dit is nie 'n maklike lesie. Ja, dit is nie so, hy is 'n bietjie anderster as die ander lesse. Hy delf bietjie meer in teologie in. En dis ook 'n goeie ding. Maar ons wil graag hê dat julle ook asseblief saam met ons sal gesels. Ons is ook maar besig om te leer. U sal sien hieronder op ons YouTube-blad is hier 'n kommentaar, comments gedeelte. Lewer die kommentaar daarso. Ek vra ook dat u asseblief vir ons 'n duimpie op sal druk. As u nog nie gesubscribe het nie, subscribe, dan gaan daar 'n klokkie verskyn. Die klokkie is daar reg onder en dan sal u in kennis gestel word wanneer ons volgende opnames geplaas word. Ons het ook 'n webtuiste, sabbatskoolles.weebly.com of sabbatskoolles.org, waar jy ook die lesie in PDF kan kry, die van jy wat nog nie die lesboekie gekry het nie. En ook op ons Facebookblad word die lesie elke dag daar geplaas. En baie dankie vir die mense wat dit vir ons alles moontlik maak. As daar van jy is wat voel dat jy geseën word deur hierdie bediening, asseblief oorweeg dit om ons te ondersteun met 'n maandelikse bedragie, R20 of R50 of R100, enigiets sal help sodat ons ook ons uitgawes kan dek so ver moontlik. Piet, sal jy vir ons open met gebed? Sekerlik. Laat ons oor Here, ons dankie weer eens vir die voorreg om stil te wees voor U,
Vader, ons vra dat U hierdie Heilige Gees ons verstande sal verhelder en dat ons die boodskap van hierdie les sal verstaan en dit so kan oordra. En ons vra, Here, dat U ook met ons kykers sal wees en Here, dat ons hierdie boodskap, wat 'n tydige boodskap is, sal ter harte neem en ook ons lewens daarvolgens inrig in Jesus naam. Amen. Amen. Baie, baie dankie, Piet. Sondag vir 5 September is gedoop in Moses. Ou Piet, lei ons. David, ja, soos ons weet het Moses nie gedoop nie. Doop is eers in die Nuwe Testament deur Johannes begin. Maar wat beteken dit? Die les praat van die term typos en ons weet Afrikaans is dit 'n tipe en in Engels is dit 'n type. Met ander woorde, dit is 'n afbeelding of 'n voorbeeld van dit wat alreeds gegee is. En dit is dan nou nooit die oorspronklike self, soos die lesie ook nou vir ons direk sê. Nou, wat is Paulus besig om met vir hierdie mense te sê? En ek wil net uit die staand vooruit sê dat Paulus praat met mense wat nie onkundig is in die woord nie, want hy haal vir ons 'n paar dingetjies uit hierdie gedeelte van Korintiërs 10 vers 1 tot 11. En dan sê hy vir ons hier, en ek wil graag hê ons moet dit net aanraak, dit sê vers 3 en vers 4, en almal dieselfde geestelike spys geëet het en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit die geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. So dit is baie belangrik dat Christus die middelpunt is van hierdie gedagte. Nou, verder gaan hy dan, en hy praat ook hier in vers 6, hy sê, en hierdie dinge was voorbeelde vir ons dat ons nie begeerig moet wees na slegte dinge soos hulle begeerig was nie. Nou, dit is nou die ou Afrikaanse Bybel se weergawe van daardie Korintiërs van ons geheetekste. Wat beteken dit? Wat is die voorbeelde wat gegee is sodat ons nie begeerig moet word na slegte dinge soos hulle begeerig was nie? Jy weet, dit is interessant as ons gaan kyk na die uittog uit Egipte. Ons het laas week so 'n bietjie gekyk daarna en ons is nog steeds besig, want die Here het dan hier aan Moses gesê in Eksodus 25 vers 9 dat hy 'n tabernakel in die woestyn moet bou. Nou, daar is baie spesifieke reëls en regulasies gegee vir hierdie tabernakel. En wat was die doel van hierdie tabernakel. Met ander woorde, dit sê hier vir ons, dit is 'n afbeelding en skadubeeld van die hemelsheiligdom. En dit is belangrik, want wat is die doel hiervan? Nou, die doel van hierdie tempel, God het gesê, hy wil in die Israëlse teenwoordigheid wees. Nou, was God nie teenwoordig nie? Natuurlik was God teenwoordig. Want God was teenwoordig in die nag, in die vuurkolom en in die bedags in die wolkolom. Maar weer eens kom ek terug na dit wat vir ons gegee word in Korintiërs 10 vers 9, want dit sê vir ons dan, en wees nie afgodedienaars soos sommige van hulle was, nie soos geskrywe is, die volk het gaan sit om te eet en te drink, het opgestaan om te speel. Ons weet waarmee die volk besig was toe Moses van die berg af gekom het met die oorspronklike 10 gebooie, is nie waar nie. Toe Moses onderkom met hulle, Moses is weg, hy kom nooit terug nie, en gou het hierdie volk 'n goue beeld, goue kalf gemaak om te aanbid, en mense, dit is skrikwekkend om te weet dat hulle Aaron soort van nader gehark het, die broer van Moses, om hierdie kalf te maak. Nou, wat is die belangrike van hierdie gedeelte wat vir ons gesê moet word? Dit sê vir ons dat hierdie voorbeelde wat gegee is, daar moet nie gehoreer word soos hulle, moet nie gemurmureer word nie, en dit sê vir ons in vers 12 van hoofstuk
Korintiërs 10 vers 12 sê, daarom wie meer dat hy staan, moet oppas dat hy nie val. Ons kan makkelijk vinger wys en sê, ja, Israel het so gemaak en Israel het dit gedoen en Israel het dat gedoen. En wie die Here was elke dag by Israel en die Here het vir Moses die afbeeldings gegee van die heiligdom, die hemels heiligdom wat op die aarde gemaak moes word. En ja, baie interessant as een mens die studie gemaak van die heiligdom, wat al die verskillende instrumente en die dinge was in die tabernakel. Maar om terug te kom na wat Paulus vir hulle sê is, met alle woorde, Paulus praat nie met oningeligte mense. Paulus sê net vir hulle luister, vers 6, dit moet een voorbeeld wees vir ons, dit wat hulle verkeerd gedoen het, dat ons nie begeerig moet wees om dieselfde te doen. Nou, ek wil net graag hierso vir ons verwys hierso na die lesie, hierdie laaste paragraafie, dit sê Paulus beskou hierdie bakens in die volkse woestyn ontwerp as voorbeelde van die doop wat die gelowige as individu ondergaan. Volgens Paulus argumentatie verwys geestelike voedsel waarskynlik na die manna, en dan sê hy vir ons verder het Israel ook in die rots gedrink, wat die skadebeeld van Jesus Christus se voorsienigheid is. Christus self dan. So, ek wil my tyd oorskry nie, hier onder aan die bladsy is daar vraagie, dink een bykie terug aan die Israelites, oor wedervaring is, soos dit in Exodus beskryf word, wat er geestelike lesse kan een mens uit hul voorbeeld leer, byna gaan die goeie en die bose dinge wat hulle gedoen het. Ja, soos ek gesê het, ons kan makkelijk na Israel verwys en gesê, luister Israel, julle het so en so gemaakt, maar my broer en sitter, die vraag is vandag, ons het die Bybel, ons het voorbeelde wat vir ons gegee word, van wat en reg en verkeerd is, en die vraag is vandag wat ek vir myself ook vraag, wat maak ons daarmee? So, daarmee sal ek volstaan eerst, David. Baie dankie, Pieter. Maandag van 6 September is rituele en diereoffers. En hier soos ons nou gesien het by Sondag wat jy behandel het, Pieter, het ons gesien dat hierdie Ou Testamentiese offerstelsels het te make gehad met, dit was skadebeelde gewees, soos vir die lesie dit noem. Dit is dinge wat verwys het na iets wat gaan kom gebeur. Die lesie stel het nogal interessant, hy sê Ou Testamentiese simbole wat op Nuwe Testamentiese waarhede dui. So, hierdie rituele, hierdie offerstelsel wat ingestel is, bevat vele belangrike waarhede, waarom mens soveel kan leer rondom die koninkryk van God, die plan van verlossing. Ons is tans, het ons nou begin met 'n studie oor die tabernakel in Welkom Kerk, en dit is baie interessant, veral as mens die voorbereiding doen. Daar is soveel wat mens daarin kan leer. Ek weet nie of mens ooit sal kan ophou om die dieptes daarvan te kan bepaal nie. Maar hulle vraag vir ons, as ons kyk na die voorskrifte in Levitikus hoofstuk 4 vers 32 tot 35. Hulle vraag, moet dit lees? En dan vraag hulle aangaande die soenoffer wat deur Israel moes bring, wat kan gelowiges uit hierdie ritueel leer? Selfs al het ons nie meer tabernakel en tempels met altare waarop sondoffers gebring word nie. So hulle vraag, ons moet kyk wat hier gebeur en wat kan ons daarby leer? So ek gaan nou lees Levitikus 4 vers 32 tot 35 sê, maar in geval hy 'n skaaplam as sy sondoffer bring, moet dit 'n ooi wees sonder gebrek wat hy bring, en hy moet sy hand op die kop van die sondoffer lê, dit as sondoffer slag op die plek waar hulle die brandoffer slag. Dan moet die priester van die bloed van die sondoffer met sy vinger neem en dit aan die horings van die brandoffer altaar stryk, maar al die oorige bloed moet hy aan die onderkant van die altaar uitgiet, en al die vet moet hy wegneem, sodat die vet van die dankofferlam, soos die vet van die dankofferlam weggeneem word, en die priester moet dit op die altaar oor die vuuroffer van die Here aan die brand steek, so moet die priester dan vir hom versoening doen vir die sonde wat hy gedoen het, en dit sal hom vergewe word. Nou, hulle vraag, wat kan ons hieruit leer? Een ding wat vir my uitstaan is,
bloed. Hulle sê ons moet ook kyk na Johannes 1 vers 9 en Johannes 1 vers 9 sê die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Nou ons het nou net gelees waar dit sê dat hierdie bloed van hierdie offerlam wat dan nou op die horings van die brandofferaltaar gestryk word en onder uitgegooi word, dit sal vir hom versoening doen vir sy sonde. En hier sien ons waar Johannes die Doper sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. So daai lam wat geslag is in Levitikus 4 was 'n skadubeeld gewees van Christus, die lam van God wat sou kom. 1 Petrus 1 vers 18 tot 21 sê vir ons: omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is uit die ydele lewenswandel wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus. Nou let wel, nie van 'n lam nie, van 'n skaap nie of 'n bok nie, maar die bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. Weer eens hierdie woorde van 'n lam wat sonder gebrek en vlekkeloos, het ons dieselfde gevind in Levitikus 4 nou. Wat wel vooruit geken is voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontwil, julle wat deur hom glo in God wat hom uit die dode opgewek het, om heiligheid gegee sodat hy sodat julle geloof en hoop op God kan wees. So hierdie rituele was 'n baie goeie instrument gewees om baie belangrike waarhede oor te dra aan die volk. Maar wat interessant is, God is baie spesifiek gewees met hierdie instruksies wat hy gegee het. Dit moes op 'n bepaalde tyd gebeur het, nie op 'n ander tyd nie, maar op 'n bepaalde tyd. Dit moes op 'n bepaalde spesifieke manier gebeur het, spesifieke diere moes gebruik geword het, daar moes iets spesifieks daarmee gedoen geword het. En God was baie hulle sê God het 'n baie gedie hy leerde voorskrif in die verband gegee van hierdie offers. Maar een ding wat uitstaan is die bloed en die vergieting en die besprinkling daarvan. Ons lees natuurlik in Levitikus 17 vers 11, want die siel van die vlees is in die bloed en ek het dit aan julle op die altaar gegee om vir julle siele versoening te doen, want die bloed bewerk versoening deur die siel. Baie interessante gedeelte, hierdie mense het al vir my gesê, as dit kom by die toestand van die dode, sien jy daar so, die siel van die mens is in sy bloed. Nou praat hier van die dier. Ek kan onthou, iemand het nie saad alsom vir my gesê, net mense het siele, dier het nie siele nie, maar hier word gepraat van 'n dier. Dit praat van die offerlam, want die siel van die vlees is in die bloed. Baie interessante studie daai om te doen oor daai spesifieke teksvers. Maar bloed was die sleutel element gewees wanneer dit gekom het by die vergifnis van sondes. En dit was natuurlik die skadubeeld gewees wat vooruitgewys het na Christus, sy dood op die kruis, sy bloed wat vir ons gegiet is. Die vraag hieronder by Maandag lees soos volg: bepeins die volgende: hoe geweldig boos sonde moet wees aangesien dat die vrywillige soendood van 'n lid van die godheid van Jesus gekos het ten einde dit reg te stel. Wat sê dit vir die gelowige aangaande die feit dat 'n mens altyd op genade en nooit op werke moet staatmaak nie? Wat kan ons per slot van rekening byvoeg tot die kruisdood van Christus, wat Christus ter wille van ons gesterwe het? Natuurlik, ons kan niks daarby byvoeg nie, want ons is tot in die diepste in ons boos en selfsugtig, doen ons alles vir die eie ek. So groot prys is betaal, die lewegewer, die skepper van die heelal, moes sy lewe gegee het, moes kom lei het as 'n mens, en sy troon opgegee het in die hemel, en op hierdie aarde kom lewe het, tussen sondaars. Ek dink die mense... Ja, sy God uit prys gegee het, ja, kyk, hy het altyd... God uit... Ja, hy was altyd... en sal altyd God wees. Maar dit waaruit hy bestaan het hy opgegee vir goed. Hy's nou, hy sê, ek skaam my nie om julle my broers te noem nie. Hy het ook vereensgewig met die mens vir ewig. En ja, die offer is natuurlik te groot vir ons om te verstaan,
Maar net die idee daarvan, hoe boos die sonde is, dat so groot offer gegee moes geword het. Piet, my tyd is verstreke. Dinsdag vir 7 September is die simboliek van rus. Dankie Piet. David, baie interessant wat hier van ons bespreek word, die Hebreërs 4. Ons het daardie aand met Bertie ook hier oor gesels, leraar, kry ek ook dit vir ons vraag gevra. Dit is 'n baie belangrike ding wat hier deurgetrek word. Dit praat van rus. Nou, ons as Sabbat houdende Sabbat, ja, Saterdag kerk toe gaan mense, ondervind hierdie type rus wanneer die Vrydag son ondergaan. En ons weet dus die begin van Sabbaturen. Daardie rus, en ek het in hierdie huis waar ek nou is groot geword, en in hierdie vertrek waar ek is het ons baie boeke gevat Vrydag aand Sabbat geopen. En dit is vir my 'n besondere voorreg om dit te kan onthou as kind. Nou, wat beteken hierdie rus? Hierdie rus wat gepraat word, en is interessant as ons gaan kyk in vers 2 wat ek net graag vir ons wil lees, want aan ons is die evangelie ook verkondig net soos aan hulle, waarvan praat hulle hierso, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat by die woorders nie met die geloof verenig was nie. Nou, ons moet baie bietjie hierdie woord geloof miskien bietjie gaan ontleed, net bietjie anders na kyk. Ek sê nie, ek blok nie 'n president skep om enige woord wat gebruik word in die Bybel in twyfel te trek. Maar as ek het Jesus so lees, hierdie geloof beteken daar moet iets gebeur in ons lewe. Met ander woorde, daai saaitjie moet ontkiem, is dit nie waar? Jy kan die boodskap hoor, jy kan die boodskap hoor, maar wanneer daai saaitjie nie ontkiem nie, gaan geloof ons deurdra. Nee, dit gaan ons nie deurdra nie. Met ander woorde, wat sê ons dan in korteks? In korteks sê is dat wanneer ons dinge in geloof aanvaar, moet daar 'n verandering wees, daar moet werke wees. Ons weet ons word nie deur werke geregverdig nie, maar ons doen werke omdat ons geloof. Nou, ek het gesê dat iets belangrik wat ons moet deurtrek en dis die woord rus. Dit praat dan ook hierso van die Paulus kom weer hierso en hy haal woorde uit die Ou Testament uit, dis soos ons nou gesien het in 1 Korintiërs ook waar hy vir ons gesê het. Hy sê in vers 4 dat hy ergens van die sewende dag so gespreek en God het op die sewende dag rus van al sy werke en nou hier weer hulle sal in my rus nie ingaan nie. Wat beteken hierdie in vers 3? Want wat ons gevloot gaan die rus in, soos hy gesê. Daarom het ek om my toren gesweer, hulle sal in my rus nie ingaan nie, maar wie praat dit hier? Alhoewel sy werk op die grondlegging van die aarde afgebring is. Met ander woorde, praat van hierdie toren van die Here gaan oor die mense wat die boodskap gehoor het en het nie vrugte afgewerp het, as ek het so kan stel. Nou, almal wil rus hê vir hulle siele, is dit nie waar nie? Wat is hierdie rus vir jou siel? Dit beteken baie dinge. Dit kan wees dat jy rus het in jou huislike omstandighede, né? Jy kan rus hê vir jou siel omdat jy weet die Here is jou verlosser. Jy kan rus hê vir jou siel wanneer jy dinge in die woord lees en die Heilige Gees openbaar dit vir jou, né? Nou, dit praat hier van 'n sabbatrus. Nou, wat is hierdie sabbatrus uitdruk? Party mense soos jy lees self sê, gebruik dit om te sê dit is gaan oor die sewende dag Sabbat. En anders sê nee, dit is nie. Maar die belangrikste van alles, ek wil graag hê ons moet hierdie lees, hierdie skrifgeleerde sê vir ons op, let op, vir julle ook hier 'n les te leer. Israel het inderdaad die boodskap ontvang, maar hulle het niks daaruit geleer nie. In plaas daarvan die Here te vertrou en hom gehoorsaam te wees en sodoende hulle geloof versterk, verkies hulle toe rebellie. Met die gevolg dat hulle nooit die rus ervaar het wat God hulle wil gee nie. Waarom het hulle 40 jaar in die woestyn rondgetrek? Omdat hulle nie geluister wat die Here vir gesê het nie. Die Here het gesê ek gaan julle vat na die beloofde land. Maar hulle
hulle rebellie en hulle twis en hulle moeilikheid soek, het veroorsaak dat basis nie een wat die oorspronklike mense wat die Egypte uitgetrek het, die beloofde land gesien het nie, dus hulle nageslag vir dit gedoen. So, wat vir ons belangrik is, is hierdie rus. Met andere woorde, as ons teruggaan na die skepingssituasie toe, rus op die sewende dag, ons kan vandag nog steeds die rus aanvaar, ervaar van Sabbats rus, en ons gaan in die toekoms ook hierdie selfde rus ervaar. So dit is die lyn wat deurgetrek. Ek wil graag net hierso hierdie laaste parafrasie net vir ons geleed. Die vroeg christelike gemeenskap het God se eerste openbaring aanvaard. Dit wil sê, daardie geskrif wat hierdie Ou Testament noem, hulle het ook geglo dat Jesus Christus die lam van God is, die groot sooneoffer vir hulle sonde is. Deur daardie geloof in Jesus se nood, het hulle verlossing in hom belewe, as ook die rus in Christus, wat hy die geloof gebied. David, ek kan nie verstaan hoe mense wat nie God glo enige rus in hulle lewe kan hê nie. Enige vrede in hulle lewe kan hê. Ja, hulle het seker ander redes wat hulle aanvoer, wat vir hulle rus en vrede bring, maar terwille van tyd, kykers, hier's 'n vraagje onder aan die bladsy. Hoe kan ons die rus maak wat Christus aan sy kinders beloof het, deur daar werklik te begryp dat die bloed van Jesus vir ons verlossing bring? Sonder die stort van bloed, ons het dan ook gesê, is daar geen verlossing nie. En dan, hoe doen een mens dit boonop en die bete, dat ons die genadig reis is nie deur werke nie? Nou, soos ek gesê, hierdie geloof, wat praat hier in hoofstuk 4 vers 2, is een erkenning, dit is een ontvang, dit is een geloof wat oorgaan in aksie toe, wat werke bring. So, Dit is ek het verstaan, as daar iemand is wat vir ons bietjie meer inligting wil gee, jy is welkom, soos David gesê, op al ons kontakpunte waar is, so ons sal graag van jy wil hoor. Dankie Piet. Hebreërs 4, van Hebreërs 3 eintlik af, en Hebreërs 4 is 'n prachtige gedeelte, en praat daarsof van Sabbats rus, maar het praat nie spesifiek van die sewende dag Sabbat nie, dit noem dit, het praat daarvan, maar het praat also van die begin van die rus wat ons in Christus kan hê en ook gaan hê in die wereld wat kom. En ons gaan nou bietjie daarna kyk ook. Hy trek op terug tot, van die eerste mensies tot regdeur vir die laaste mens wat in Jesus Christus gaan glo. Amen. Woensdag vir 8 September, moenie julle harte verhard nie. Nou, Hebreërs 4 vers 4 tot 7 lees ons volg, want hy het ergens van die sewende dag so gespreek, en God het op die sewende dag van al sy werke gerus, en nou, hier weer, hulle sal in my rus nie ingaan nie, terwyl hy dan so is dat sommige daar ingaan, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie, bepaal hy weer 'n sekere dag, namelijk vandag, as hy soveel later deur Dawid spreek, soos gesê is, vandag, as jylle sy stem hoor, verhard jylle harte nie. Nou in die eerste plek, Piet, soos wat jy gesê het in die begin daarso, dat hierdie mense waarvan nie gepraat word, is die Israeliete, wat uit Egypte uit verlos is, wat deur die see gegaan het, wat al die wonders van die Here gesien het, en toch ongehoorsaam gebleid. En interessant genoeg, dit praat van geloof, wanneer een mens hoofstuk 3 ook lees, sê dit is as gevolg van dat hulle nie geloof gehad het nie. So, dit wil vir ons sê, dat gehoorsaamheid en geloof loop hand aan hand. Die twee kan nie van mekaar afgesky word nie. Maar die punt wat hier gemaak word, Geloof moet iets wees wat actief is. Met ander woord, het kan nie passief bly nie. As het passief is, dan is het van dit geen waarde. Amen, amen. Nou, hierdie gedeelte wat Paulus hierso van skryf, waar hy sê, hierso in vers, ach, maar nou nie weet dit doen nie, uit die computer, as kies, waar hy sê in vers 7, vandag is jylle sy stem hoor, hy praat van Dawid wat spreek, en Dawid praat dit in Psalm 95, vers 8, tot by vers 11, het sê, verhard jylle harte nie, soos by Meriba, soos by die dag by Massa in die woestyn nie,
waar julle vaders my versoek het, my beproef het, alhoewel hulle my werk gesien het. 40 jaar het ek 'n afkeer gehad van hierdie geslag en gesê, hulle is 'n volk met 'n dwalende hart en hulle ken my wee nie, so dat ek in my toren gesweer het, waarlik, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Nou, wat is hierdie rus waarvan hier gepraat word? Hierdie rus, en ek weet die Sabbat word genoem hierso, maar hierdie rus is nie noodwendig die Sabbatsrus waarvan gepraat word nie. Die Sabbat word genoem, want dit sê daar dat God het van sy werke gerus, en so kan ons ook rus. Ons kan rus, want Christus se werke staan in ons plek, en Christus is ons rus, soos wat ons kwartaalse lesie sê, rus in Christus, rus vir die rustelose. Maar dit beteken nie dat ons nie meer die Sabbat moet hou nie. Dit beteken nie dat ons nie meer ons ouers moet respekteer nie. Die feit dat Christus ons rus is nie, dat Christus ons verlossing is nie. Die woord wat gebruik word in hierdie sinsnede vandag, vandag as julle my stem hoor, moet julle harte nie verhard nie. Sê vir ons dat daar's 'n dringendheid rondom dit wat hier gesê word. Dat die mense moenie hulle harte verhard nie. Hy sê vandag, nie môre nie. Vandag as julle my hart, as julle my stem hoor, moenie julle harte verhard nie. En dit sê vir ons dat dit is 'n baie dringende besluit wat geneem moet word, wat nie uitgestel moet word nie. En die rede is natuurlik want die lewe is so kortstondig. Ek het al gehoor van mense, die een jong meisie, haar kerel het haar kom haal, dat hulle bietjie uitgaan vir die aand, en hulle het gesê, hy's hierso, en sy teruggehardloop in die kamer, en weer bietjie grimering aangesit, uitgehardloop, op die mat gegly, daar geval, en haar nek gebreek. Hoeveel keer het ons vriende en familie met hulle gepraat, en nie besef, dis die laaste keer wat ons hulle gaan sien nie. Excuse. Daarom is dit belangrik om nou, wanneer ons die Here se stem nou hoor, nou antwoord te gee, en nie ons harte moet verhard nie, want enigiets kan gebeur. Hier is 'n vraag hierso aan die einde, watter betekenis behoort die hedendaagse gelowige te put uit die woorde, vandag as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie, is in die Nuwe Afrikaanse Bybel. Hoekom is die woordjie vandag so belangrik? Die psalmis het dit per slot van rekening reeds duisende jare gelede gebruik. Hoekom is dit nietemin net so belangrik vir ons vandag as wat dit vir die gelowige duisende jare gelede was? En hier is ons 'n teksvers wat ons almal ken. En is Jesaja 55 vers 6 sê, soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Daar gaan 'n tyd kom waar die genadedeure gaan sluit. En daai tyd kan wees vir my, die dag is 'n kar voor my inry, of die dag is daar 'n klont deur my hart of my brein gaan, en ek miskien lewe, maar ek nie tot my volle gedagtenis het nie. Het ek my hart dan verhard aan die Here? Maar wat vir my so mooi is, ons aanbid 'n liefdevolle God. Ek het nou Jesaja 55 vers 6 gelees, maar kyk wat sê vers 7. Laat die goddelose sy weg verlaat. So die goddelose is nie verlore nie. Die goddelose is die wat sonder God lewe, nê? Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaad doen in sy gedagtes en laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees en tot ons se God, want hy vergeef menigvuldiglik. Broers en susters, daar's nie 'n beter tyd om te kom as nou nie. Dit hang nie af hoe jy voel nie. Dit hang nie af wat of jy al die sonde oorwin het nie. 'N Mens moet kom net soos jy is. Net daar waar jy is. Ek kan onthou toe die Here my, toe ek na die Here geroep het, het die Here my gespreek deur die Bybel. Dit is nou 'n lang storie, ek gaan dit baie kort maak. Van daar af het die Here begin om my terug te bring. En dit was nie 'n oombliklike gebeurtenis nie. Ek was nog in die wêreld gewees, maar stadig maar seker het die Here my begin uithaal. Moenie opgee op ons broers en ons susters. As ons vir hulle bid en hulle sê hulle wil hart vir Here gee en ons sien nie 100% dat hulle alles reg doen nie. Hou aan bid. Die Here is besig aan daai mense se lewens, maar broers en susters, ons moenie talm nie. Die tyd is min en die tyd is minder as wat ons dink. Ons mag miskien môre oggend nie eers sien nie. Broer, amen.
Ek is nou bietjie oor my tyd, donderdag van 9 September. Ja. Dankie. Ek gaan dit probeer kort hou. Die opskrif die om 'n hemelse stad te verower. Dit is ons uitgangs, dit is ons ons boel, as ek so kan stel, as ons kyk na daar kort, daai klein gedeeltjie daar, daai klein rooi kolletjie daar, dit is ons teken, is dit nie waar nie. Ek wil net graag hier vir ons praat, ons het wel Hebreërs nou gelees, en alles wat daarmee gepaard gaan, en ja, dit is baie belangrik, dat ons daai uitnodiging aanvaar. Maar ek wil graag jou met bietjie net let op Galasiërs 3, 26 en 29, en sê dit vir ons die volgende, want julle is allemaal kinders van God, die geloof in Christus Jesus, want julle allemaal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. En dan kom het hier, maar daar is meer Jood of Griek, slaaf of vry man nie, daar is nie meer man en vrou nie, want julle is allemaal een in Christus, en as julle aan Christus behoort, dan is julle nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Mense, hier is een geweldige klomp theologie ingesluit, maar ons wil graag bykie net kyk wat sê die lesie. Die lesie sê vir ons, ons moet let op die eienskap van Godse verbondsvolk na die kruis. Met ander woorde, die nieuwe testamentiese mensies, wat was vir hulle belangrik? Ja, ons het gelees in die Hebreërs ook, en ons het gaan kyk daar, vorige skriftuur wat ons ook aangehaal het, dat Paulus gepraat het met mense wat weet wat in die woord staan. En ja, die vraag wat vir ons gevra word, wat beteken het binnen die context van Paulus' skrywe, dat daar nie meer Jood of Griek, slaaf of vryman, mannelik of vroulik is nie. As ons dit kan terugvat, David, na die Israeliete toe, toe hulle voor die dooies hier gekom het, ja, hulle het getrek, maar die farao het besluit, nee, ek gaan hulle nie laat gaan nie, ek gaan hulle haal, hulle is nog steeds my slawe, met ander woorde, voor die roosje was hulle slawe. Toe hulle deur die roosje is, toe is hulle vry. Is dit nie waar nie? Wat het gebeur? Ons moet daar die roosje ondervinding in ons lewe hê. Ons moet kan deurgaan, met ander woorde, ons kan nie dieselfde bly nie, ons moet verander. Die Here gee vir ons daar die fantastiese vryheid. Alle, as jy deur Jesus Christus se son oorwin het, dan voel jy, wow, ek kan nie glo dat ek soveel jare gestry het met hierdie ding nie, is dit nie waar nie. Christus gee vir ons vryheid, met ander woorde, daar is nie beperkinge nie. Die Here, die boodskap, en soos ons ook dan nou terecht lees, die doek wat verskyn het aan Petrus daar, dit was dat die evangelie moes uitgaan na die hele wêreld. Dit is wat ons ook insluit vandag, want as dit nie was die boodskap uitgegaan het nie, sal ons voorouers nie besluit het, luister, ons gaan uit om ongunstig omstandighede en trek waar het vir ons gunstig is. So dit is ook vir ons belangrik. Dan kom het terug, Hebreërs 4, weer eens, as ons gesê, ty mense gebruik het as wegwyser of aanwysing vir 7de dag Sabbat te beklemtoon, en anders sê nee, dit is ongeldig. Dit is nie ons beweegrede vandag om te houer te redekabel nie, want ons weet wat die antwoord is. Dit bring dit uit, dit bevestig eintlik. Wat ek graag vir ons wil lees, so is die middelste paragraaf in die bladsy. Die Sabbatsrus wat oorblijf vir die volk van God, wat Godse rus op die heel eerste Sabbat weerspeel, so ons gaan weer terug na Eden toe, beteken dat ons nie op ons eie werk kan op sy sit, dat ons eie werk op sy kan sit en op die Here kan vertrou om sy verlossing beloftes aan die mens gestand te doen. Ja, ons het dan ook gekyk na die tabernakel, alles was spesifiek gewees, die Here is 'n spesifieke mens, hy het streng en reëls om van daarby hou, en dit het vooruit gekyk na die lam. Jesus is gekruisig in die Nuwe Testament, en sy versoeningswerk het van daar af ingegaan vir u en vir my. Ek wil net graag hierdie laaste paragraaf lees. In die ou wêreld word mense wat hulle self opgewerk het, diegene wat vreselik hard gewerk het, en wat dinamies is vreselik hoog aangeslaan. Om dus in Jesus se rus basis in te gaan en te vertrou,
dat sy genade voldoende vir ontredding en transformatie is, is gewis radikaal en anders denkend. Die mense sê vandag, want as jy iets wil hee, moet jy het werk af. Niks is verniet. En hierdie concept wat Jesus wil sê, maar ek het klaar vir jou betaal, aanvaard dit nie. Weet, ons al die keer die voorbeeld gekry, as die predikant daar op die kant sal staan, en sê, luister, daar by die kant staan, my splinter nie by my sê is. Die ouwe die sfeer ons kom haal, dis jou kant. Jy weet, ok, ons gaan aanbame boor op elkaar trap nie, dis net te verduidelike waar dit gaan. Ja, ons moet het aanvaard dat het waarheid is, ons het nie gewerk vir die voertuig nie op, ons het nie gewerk vir dit wat die Heere sê toch, alles op aarde is myne en alles wat wy op die bergtoppe behoort aan die Heere. So niks wat ons hier by mekaar kan maak, dit help ons, ons het financiële middel nodig, maar die feit van die saak is, dit waarmee ons vandag bezig is, hierdie aardse wandel wat ons bezig is mee, is nie ons finale bestemming nie. Ons finale bestemming is om in die hemelse stad te wees. En nie door ons eie werke nie, door dit wat Christus vir ons gegee word. Ek wil graag het hierdie gedagtes lees hier onder die bladsy. Soms dink mense dat die sonde wat hulle gedoen het, te erg was, dat hulle nie wat binnen verander kan word en dat geen hoop vir hulle is. Soos jy nou terecht gesê het, David, ons kan nie whitewashing doen. Ons het nie genoeg waspoeier om dit te doen. Alleen ook die bloed van Christus kan het doen. En het sê, hoe kan een mens die sulke help om rus in Jesus te vind? En dan is daar tekstverse, skrifgedeeltes wat ons met hierdie mense kan deel. Ja, broer en sister, die mens hardloop om te pletter elke dag. Maar Jesus wil vir ons rus gee. En ek sal graag daarby verstaan, David. Baie dankie Pieter, hierdie vraag wat onder gevra word by donderdag, hoe kan een mens die sulkes help om rus in Jesus te vind, watter tekstverse en skrifgedeeltes sal jy met hulle deel? Ek wil ons kykers en ons luisteraars vra, deel asseblief met ons tekstverse wat jy kan deel, wat ons kan gebruik om met mense te deel, wat hulle laat besef, dat hulle werkelijk rus in Christus kan vind, dat hulle nie self het hoof dood te dra in hulle sondes nie, dat hulle dit aan voet Jesus' voete kan lê. Deel het asseblief met ons. Vrydag vir 10 September stof tot nadenke en besprekingspunte. Hier is ons 2 aanhalings uit The Science of the Times en dan uit Our High Calling. The Science of the Times is baie mooi, skryf soos volg. Dis op 17 Maart 1887 was het geskryf. Ons is nie altyd bereid om ons beproevinge en probleme na Jesus te bring nie. Soms deel een mens dit wel met ander mense. Ons neem ons kwellings na diegene wat een mens nie kan help nie en versuim om alles vertroulik met Jesus mee te deel. Hy wat in staat is om ons smarte te neem en dit in vreugde en vrede te omskep. Selfverloning om die eie ek terzijde te stel is tot eer van Christus se kruisdood en onderstreep die oorwinning wat hy behaal het. Die Here se beloftes is baie kosbaar. Ons moet die skrif bestudeer, as ons wil weet wat die wil van God is. Daardie woorde wat deur die Heilige Gees gegee is, moet noukeurig ondersoek en prakties uitgevoer word. Dan sal het ons op die eenvoud van die regte pad bring, en 'n weg waarop 'n mens nie struikel nie. As almal, lidmate en predikante, toch net hulle laste en bekommernisse na Jesus wil neem. Hy staan gereed om daardie probleme te ontvang, om dit vir sy vrede en rust te verruil. Hy versaak nooit as ter nimmer diegene wat op hom vertrou nie. Prys die Here. Wat my interessant is, hierdie gedeelte sê soveel, dit praat hier so van, dat ons moet ons bekommernisse na die Here toe vat, en dan moet ons glo dat hy ons gaan help met hy bekommernisse, maar dan vat ons ook na die skrif toe. Ons moet die Bybel lees, want slechts daarin gaan ons sy beloftes kan sien, dan gaan ons geloof in sy beloftes kan kry, want dan gaan ons dit ken. Hoe kan jy vertrou dat die Here gaan jou vergewe, dat jy jou sondes na hom toe kan bring, dat jy al jou laste na hom toe kan bring, as jy nie weet dat die Bybel dit vir ons so sê nie. Die volgende aanhaling, Our High Calling, bladsy 368,
Sien julle, liewe jong mense, met vreugdevolle hoop en met afwagting uit na daardie tyd wanneer die Here, wat die regverdige regter is, julle name voor die Vader, voor die heilige engele bring. Die allerbeste voorbereiding vir die wederkoms van Jesus is om diep gelowig te rus in die groot verlossing wat hy ons met sy eerste koms gebring het. Julle moet in Christus as jul persoonlike Heer en Heiland glo. En baie mense, baie Christene vandag, vat godsdienst, Christus, so ligtelik. En man, ek het my self voorgestel, ek is aangeneem. So dit is nou die einde van die story, so ek is veilig. Dit is so nie waar nie. As ons nie constant in contact, in connectie met Jesus gaan bly nie, in sy woord gaan bly nie, gaan die duivel 'n vashou op ons kry, want hy trek ons net af, en ons eie natuur trek ons af. Kom, ons gaan besprekingspunte toe, hier soos vier vrae. Die eerste ene, wat is so spesiaal aan die 7e dag Sabbat, dat het voor God se hemelse rus vir sy kinders kom? So met ander woorde, hoe bied die Sabbatsrus die gelowige 'n voorsmaak van die ewigheid? Ek het 'n teksvers hierso, Jesaja 66 vers 22 en 23, want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak voor my aangesig sal bestaan, spreek die Here, soos dat jou nageslag en jou naam bestendig wees. En elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal elke vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here. So daar gaan, kom ons probeer onsself voorstel, wanneer ons in die hemel is en ons in die aarde met ons dagtake en wat ons ook al moet doen, wat ons ook al mee gaan besig wees, onsself besig hou. En dan weet ons, die dag kom nader, die Sabbat. Dit is nou Woensdag, dit is nou Vrydag, môre is Sabbat, môre gaan ons na die tempel toe gaan, ons gaan God weer hoor preek, hy gaan vir ons sing, ons gaan hoor hoe Jesus met ons praat, ons gaan voor hom aanbid op die Sabbatdag, ons gaan so uitsien, nadat ons ons weekse dinge gedoen het, ons ook al gaan doen op die nuwe aarde en die nuwe hemel, om elke week op die Sabbat weer by die Here te kan wees en homself te kan hoor waar hy met ons as 'n geheel gesels. Dit is dieselfde wat ons kan ervaar nou hier op hierdie aarde met die weeklikse Sabbat wat God vir ons gegee het. 'N voorsmaakie van daai verwagting. Ek is so bly die Sabbat kom nader. Dan kan ek weer ongestoord gemeenskap saam met my Here wees, want ek is so besig hierdie dag, daar is so baie ding wat my aandag verg, maar op die Sabbat kan ek na die Here toe kom en ek kan tyd saam met hom spandeer, net ek en hy alleen, of ek in die gemeente, my broers en susters saam, en so glo ek gee dit vir ons 'n voorsmaakie. Pieter gaan aanskuif, na vraag 2 toe vir tydsonderhalwe. Versoening is 'n herstel van die band tussen God en sy volk, en het verlig die pad terug na hom. Let op die volgende belangrike woord in Romeine 5 vers 11. Maar dit is nie al nie, ons verheug ons ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. Hoe sal jy antwoord as iemand jou moet vra, wat beteken dit om met God versoen te wees? En ook, watter verskil het dit aan jou lewe gemaak? Nou, ek wil ons luisteraars en ons kykers vra om ons te antwoord op hierdie vraag, of die leste antwoord op hierdie vraag, wat beteken dit om met God versoen te wees, en wat er verskil het dit in u lewe gemaak? Ons sal regtig baie daarvan om u getuienis te hoor. Piet, iets wat jy kortliks wil sê daar? David, weet, ek dink nog nie terug aan my ondervinding wat ek gehad het met my oudste dogter, toe sy afgetrek het Kaap toe. Die dag toe ek terugkom, toe sê sy, my pa, ek is bang. Ek sê, wat weet jy, my kind? Die Here sal jou nie hiernatoe gebring het, as hy nie alreeds hier vir jou is. Dan word die Here loop dinge vir ons vooruit, hy maak dinge vir ons moontlik. So, die belangrikste is dit, ons moet besef dat die hand van die Here is wat vir ons leiding en verandering en dinge gee. En 'n verskil in ons lewe kan maak. Ons neem besluite om sekere dinge in ons lewe te doen, maar ten opsigte van die ewige dinge is dit wat God vir ons beteken. Amen, baie dankie Piet.
Vraag 3. Soms raak gelowiges vreeslik behep met die klein goedjies van hulle Christelike wandel. Hoe voorkom 'n mens dit? Hoe gemaak om nie die groter prentjie wat die Bybel ons bied uit die oog te verloor nie? En weet julle, dit gebeur so maklik. Wat mense soveel konsentreer op die klein goedjies en die groot prentjie wat die Bybel vir ons gee uit die oog verloor. Ek vat byvoorbeeld 1 Korintiërs hoofstuk 14 wat praat van tale daarso. En dan sonder om bietjie, soos ek dit sê, uit te zoom en te kyk wat probeer hy sê in 1 Korintiërs. Wat probeer hy sê in hoofstuk 14? Kyk wat die algehele boodskap is. Maar nou gaan mense en hulle kyk na een versie of twee versie en hulle maak op baie daarop en vergeet wat die res van die konteks van die hele boek en hierdie hoofstuk is. En dis dieselfde wat ons doen. Yes. En so maak die mense met hulle godsdiens. Dis Israeliete het gedoen, ons doen dit vandag ook. Waar ons wil kyk, ooh, jenne, kyk wat sy make-up het sy aan. Daai vrou is deur die Heilige Gees aangemoedig om daar te wees. Bid vir haar. Dis nog maar net 'n voorbeeld. Vraag 4. Dink weer aan al die volk se foute en gebrekkige geloof in die woestyn. Die presiese aard van hulle uitdagings verskil natuurlik van ons in. Byvoorbeeld, ons swerf nie deur 'n letterlike woestyn nie. Nietemin stem ons belewennisse in sekere opsigte ooreen. In watter opsigte stem dit ooreen? Met ander woorde, in watter opsigte kom ons voor dieselfde uitdagings as die Israeliete te staan? En hoe kan ons uit hulle foute leer? Ag Piet, as 'n mens maar net uit ander mense se foute wil leer. Foute kan leer, ja. Leer is die waarheid. Ja, soos wat ons geheeteks vir ons so mooi sê in 1 Korintiërs 10 vers 16. Hierdie gebeurtenisse moet vir ons tot waarskuwing dien, sodat ons nie na verkeerde dinge hinker soos hulle gedoen het nie. En dit is presies hoe dit begin het, die lesies, dieselfde gedagte eindig dit. En natuurlik, geen sondes wat het hulle daar oorval, of versoekings het hulle daar oorval, wat ons nie ook elke dag oorval nie. Of het nou afgodsdienst is, of het nou ongeloof is, of nou die breek van die Sabbat is, of het nou wat ook al is, dit kom na ons toe ook. En ons kan sien wat die uitsaak, die eind gebeure was, nie een van hulle die beloofde land ingegaan nie. Soos wat ons nou gesien het in hierdie les, as jy die stem van die Here hoor, moenie jou hart verhard nie. Gee jou hart vir hom vandag. Moenie uitstel nie. Dit gaan nie oor hoe jy voel nie. Dit gaan oor dat God se begeerte is om ons te vergewe. Hy het die heel al in werking gesit vir dit. Hy het sy seun gegee. Die ek meen, as jy kyk na die grootste werk wat daar kan wees, organisasie, 'n myn wat beplan word en die myn wat gesink word en gemyn word, hoeveel organisasie, hoeveel geld, hoeveel mense, hoeveel ingenieurs gaan daarin. Dit is niks in vergelyking. Niks in vergelyking met die heel al wat ingestel is vir die verlossing van my as sondaar nie. Amen. Daar is so groot offer. Ons moet net glo dat die Here se begeerte is om ons te vergewe. En dat hy ons sal is, ons het bereid is om ons hart en ons lewens hom te gee en nie ons harte te verhard nie. Amen. Hoorie so Piet, ek gaan vra dat jy ek gaan nou afsluit met gebed en dan gaan ek vir jou vra, as ek afgesluit met gebed, dat jy kubai sal sê vir die mense, dan gaan ek afsluit met my gewone lyn. Is dit reg? Maar sê. Ok. Dan, voordat ons tot sien sê, kom ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat ons weer eens kon sien, ons rus is slegs gevind in Jesus. Heer, selfs die Sabbat sonder Jesus, sonder ons Here, beteken absoluut niks nie. Want ons rus is nie in 'n dag nie, maar ons rus is in die Seun van God, wat die Lam van God geword het, wat sy lewe vir ons kom gee het, die enigste weg. Dankie Here, dat ons na U toe kan kom, dat U nie het bereid is nie, maar angstig is, Here, om ons aan te neem as kinders. As daar iemand is daar buite, Here, wat sukkel met vergifnis, Here, sal U hulle asseblief aanraak en laat besef dat U wil hulle vergewe. Partykeer moet mens jouself vergewe. Here, help ons asseblief om U vergifnis aan te neem. Here, sodat ons kan vorentoe beweeg in lofprysing
van u groot liefde en u genade. Wees asseblief met elke kyker en elke luisteraar en bring ons volgende week weer by mekaar waar ons die lesie gaan bespreek. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Daar sê David, dink ons het vrugbare tyd spandeer en ons vra dan en ons groet die kykers en ons sê tot weersiens en asseblief wat weet vir ons en lewe vir ons kommentaar op die dingetjies wat vir ons daar vandag gegee word. En ja, tot weersiens. David, vir jou ook dan op jou gesin, geseënde Sabbat. Tot ons weersiens. Dankie. Tot volgende week. Dankie. Godsryke seën.